flip 'n oulike padstal plekkie waar jy met jou kinders kan kom en spesifiek fietsry. Meter van Durbanville het ons vir oulike Jan kan hier so aan die Paarl. Mooiste views, lekker goedjies om te eet en dingetjies vir die kinders. Inkom by Riekert die wynplaas, is al sommer lekker baie parkering oral. Ons het 'n lekker groot padstal met die lekkerste roosterkoeke, speelplek vir die kinders en sommer 'n hele paar diertjies wat die kinders mee kan speel. Ons het 'n lekker groot verskeidenheid van speelplekke met plaas as die hooftema. My kinders was nogals mal oor die ziplines gewees. Wat ek baie van Jan kan geniet, is dat dit glad nie kompak is nie. Met ander woorde, daar's baie oop spasie. Dit voel regtig asof jy op die plaas is. Die kinders het hulle pizzas baie geniet, maar my groot hoogtepunt was hulle roosterkoek gewees. Dis 'n figuur die oulike pump track en trails vir mamas en papas. So ry gerus deur en kyk hoe lekker dit is. En dit is nogals nice want jy kom hier en jy kry vir ietsie om te eet en die kinders kan lekker ry. My naam is Riekert, ek is agent by Keller Williams en as jy enige eiendom raad soek, kontak my gerus.